Goeiedag en dankie dat jy aansluit by Taberna Dei se aanlyndiens. In die begin van elke jaar word dit by meeste kerke seker gedoen en ook by ons by Taberna Dei, waar ons so 'n bietjie ons hart, ons droom, ons visie met ons mense deel, met ons gemeentes deel. En dit is ook so dat ons dit vandag wil doen, maar ons het hierdie jaar so effens 'n ander invalshoek wat ons wil gebruik, want ons wil eintlik hê dat jy as ons gemeentelid, jy as ons vriend, saam met ons sal droom. En dis hoe ons dit sien, as jou drome of God se drome vir jou waar word, sal ons gemeente ook 'n beter plek wees. Almal ken die gelykenis van die saaier en ons verstaan dat dit nommer 1 deur Jesus vertel word met die oog op die saai van die evangelie. En hoe dat hierdie die saad van die evangelie partykeer langs die pad beland en partykeer op rotsagtige plekke en partykeer tussen dorings waar dit verswel en dat net 'n klein deel van die saad op goeie grond val. Maar ons wil hierdie beginsels van saad net hier aan die begin van hierdie boodskap bietjie vasvat. Wat leer hierdie gelykenis ons oor die beginsels van saad? Hier's 'n paar belangrike goed. Nommer 1, saad wat sleg val. Die wat nou daar tussen die rotse en die dorings en die dussels en die goed val. Daai saad het presies dieselfde potensiaal as die saad wat op goeie grond val. Dis nie die saad se skuld dat die son die op die pad verbrand het of dat die dorings die ander verswelg het nie. Die saad het dieselfde potensiaal gehad, maar dit het gegaan oor waar dit geval. So daar's potensiaal inherënt in saad opgesluit. 'n Mieliepit het die potensiaal om 'n mielieplant voort te bring. 'n Koringsaad het die potensiaal om koring voort te bring. En dan kry ons hierdie gedagte reg deur die Bybel en dis nou al 'n algemene sê ding in Engels om te praat van he wants to produce after his own kind. Dis die potensiaal wat in saad is. 'n Tweede ding wat ek leer van saad is, geen mens kan die vermoë van saad verander nie. Dis God gegewe. Ons kan nie daai vermoë verander nie. Die vraag bly, as God vir jou saad gee, watter saad dit nou ook al kan wees, wat doen jy daarmee? Hoe en waar wend jy dit aan? Die Nuwe Testament waarheid is 'n natuurwet wat geld. Dit wat jy saai, is dit wat jy sal maai, want die vermoë van saad kan nie verander nie. So ons sê twee goed, ons sê saad het altyd dieselfde potensiaal en hierdie vermoë van die saad kan nie verander word nie, maar nou sê 'n groot maar in hoofletters, rooi hoofletters geskryf. Nommer 3, die mens kan bepaal waar hy saai. Jy moet dit nou bedink, want die saad het potensiaal, ongeag van waar dit gesaai word. En hierdie vermoë kan nie deur 'n mens verander word nie. Maar jy kan bepaal waar hierdie saad gaan val en wat dit gaan voortbring en of dit gaan voortbring. En nommer 4, die mens kan grond voorberei vir hierdie saai en oesproses. So God gee aan die een kant die potensiaal, die vermoë, maar ek en jy het die verantwoordelikheid om te dink wat ons met hierdie saad gaan maak. Wat jy doen met die saad wat God in jou hand plaas, dis waaroor ek vanoggend met jou praat. As ek met jou praat oor wat is die droom, want God het binne in jou sekere drome gesit. En dit is as ons dit nou vanoggend in konteks kan gebruik om te sê dis eintlik droomsaad. Wat doen jy daarmee? So kom ons praat bietjie oor hierdie beginsels van saad en hoe dit geld ten opsigte van ons drome. Net soos wat 'n boer in saaityd kom. Hy het grond voorberei, hy het dit bemes, hy het dit water gegee, nou saai hy en dan is daar 'n droom by die boer dat hier 'n oes gaan opkom. Hy begin al sien hoe dat die mielies gaan hoog staan en 5 koppe aan 'n plant hê en hoe dat hy dalk 'n rekord oes kan hê. Hy droom daaroor. Net so moet ek en jy werk met hierdie droom saad. En ek hoop dat hierdie boodskap vanoggend dalk ou drome, saad wat God jare terug vir jou gegee het, weer gaan laat lewendig word, weer gaan laat ontkiem. So kom ons maak 'n paar punte vas rondom hierdie drome. Elke mens het 'n droom, dit is so. En jy moet die grond voorberei vir hierdie
hierdie droom saad om in te val. Hier is die hartseer, te veel mense, ongelukkig te veel kinders van die Here, het baie mooi drome, het dit of het dit gehad, maar ons doen niks daaraan nie, ons ontwikkel dit nie. Dalk droom jy al vir jare oor 'n beter huwelik, en jy het al die ifs en die buts, maar jy doen niks daaraan van jou kant af om het beter te maak nie, want iemand anders moet het vir jou beter maak. Dalk droom jy oor om 'n beter ouer te wees, dalk droom jy om 'n suksesvolle sakeman te wees, dalk droom jy as gelowige al vir jare om meer soos Jesus te wees, maar dit gebeur nie. Hier is ons wens vir jou in 2024, dat jy hierdie droomsaad op vrugbare grond sal gooi, dat jou drome kan begin waar word. Godse drome oor jou lewe kan begin waar word. Hier is die tweede ding, dis God wat drome in mense plaas. Jy hoef nie eintlik die goed te herontwerp nie. As jy God se kind is, is daar lank al drome in jou hart. Jy moet dit net weer gaan uitgrawe. En jy moet dalk daai saad wat op die harde pad geval het, net weer gaan bymekaar maak en dit dalk op vrugbare grond gooi. God se droom oor 'n milie was nog altyd dat dit 'n milie sal wees. Dis daai potensiaal waarvan ons vroeër gepraat het. Dis in daai miliepit, daai miliesaad. En net so het God iets in jou geskep. Lang voor die grondlegging van die aarde het hy dit vasgemaak. En my pleidooi by jou in 2024 is, wees getrou aan wie God jou gemaak het. En as ek die Engelse uitdrukking kan gebruik, start chasing your dreams again. Jaag daarna om by jou drome uit te kom en dit te verwesenlik. Hier is 'n ander ding, jou droom vir jou lewe is uniek. Dis hartseer dat mense ander mense se drome wil uitlewe. Jou droom is uniek want God het jou uniek gemaak. Jy's anders as ons. God het oor jou gedroom soos ek vroeër gesê het voor die grondlegging van die aarde. Psalm 139 bevestig dit vir ons. En God wil hê jy moet by daai droom van hom vir jou lewe uitkom. En net jy kan hierdie drome leef. So as ons by hierdie eerste van ons drie Visie Sondag met jou praat, Dan draai ons bietjie die ding om as in ander jare, waar ons net vir jou sê, wat droom ons? Ons wil hê, jy moet jou droom weer ontdek. En as jy jou droom ontdek en dit lewe, dan gaan Tabernadye 'n beter plek wees. As elkeen van ons vennote is wie God wil hê, hy moet wees. Daar was 'n man wat 'n droom gehad het, as ek by punt 3 kan uitkom. 'N droom wat as dit sou waar word, nie net sy eie lewe radikaal sou verander nie, maar dit sou miljoene mense se lewens impakteer. Dit sou 'n verskil op baie mense, dit sou hulle lewens ingrypend verander. En vir jare loop hierdie man met hierdie droom in sy hart rond, vandat hy 'n jong man is, is dit waarna hy mik en hy weet dis dalk wat God wil doen. Maar in sy geval, net soos in ons sin, werk hy verkeerd met hierdie droom. Hy saai die saad op verkeerde plek. En hierdie droom gaan byna verlore. Ek praat natuurlik van 'n man met die naam van Moses, wat in 'n vreemde huis groot word tussen vreemde mense. En hy sien hoe hierdie vreemde mense, die Egiptenare, sy eie volk sommer net onderdruk en boelie, en hoe hierdie Israeliete die Egiptenare se drome moet uitvoer. En dis sy droom van 'n jong man, twee goed. Nommer 1, hy wil tussen sy eie mense wees. Hy wil nie eintlik hier wees nie. En nommer 2, hy droom dat God sy mense sal bevry. En dan ken jy die storie daar in Eksodus 2, hoe hy sy droom verkeerd hanteer, en hoe hy op 'n dag kom en hy sien hoe 'n Egiptenaar en 'n Israeliet beklei, en hy slaan hierdie Egiptenaar dood. En dan moet hy vlug. Hy handel verkeerd met sy droom. Hy moet vlug vir baie jare vir sy lewe. Inteendeel vir 40 jaar pas hy skape op. En ek wonder hoeveel keer, wanneer hy tussen die skape is, dink hy aan sy Godgegewe droom wat hy gehad het. En moet hy by homself dink, hierdie droom is nou vir altyd dood. Ek is nou nie eers meer daar nie. Ek sit hier in 'n woestyn en skape oppas. Ek het die doel gemis. My drome dood gegaan. Hy het sy drome verkeerd hanteer en dalk in die woestyn dink hy dis te laat. Dalk voel jy ook so. Maar God is hierdie God wat
meeste van die tyd vir ons tweede of derde kanse gee. En hy gee hom nog 'n kans en dan Eksodus 3 vers 8 tot 10 lees ons, daarom het ek neergedaal om hulle die hand van die Egiptenaars te verlos en hulle te laat optrek uit daardie land na 'n goeie en wye land, na 'n land wat oorloop van melk en honing, na die woonplek van die Kanaaniete en die Hittiete en die Amoriete en die Ferisiete en die Hewiete en die Jebusiete. Ek is bly nie deel van een van daai ite nie. Maar hoor wat sê vers 10. Gaan dan heen, dat ek jou na Farao kan stuur en lei my volk, die kinders van Israel, uit Egipte uit. Sy droom word weer gespaak. Hier die wonderlike God geef hom 'n kans om 'n kinderdroom uiteindelik te bewaarheid. En saam met dit kom daar hierdie droom vir Israel. 'N droom oor 'n beloofde land. Hulle is slawe in 'n vreemde land, besig om onder ander mense hulle drome uit te lewe. So baie mense gaan in 2024 ander mense se drome uitleef. Goed wat jou ouers wou gehad het, jy moes word. Hulle wou hê jy moet 'n dokter of 'n pastoor of 'n ambagsman of 'n mechaniek of 'n onderwyser word. Maar wat is jou droom? Wat is dit wat jy wil doen? Wat is dit wat jy glo God in jou hart gesit het? En as gevolg van dit het ons so baie verskonings aangeleer. Ek het nie geld nie, of ek weet nie hoe nie, of die omstandighede is teen my, of ek is te oud. Onthou jy vir Caleb? Toe Caleb 80 jaar oud is, toe sien hy nog kans vir berge en reëse. Jy's nooit te oud vir God om sy Godgegewe drome in jou waar te maak nie. Moenie dat jou droom by jou verbygaan nie. Moenie dat jou droom doodgaan nie. God het jou hierdie droomsaad gegee. Die vraag is, waar gaan jy dit saai? Wat het jou tot nou toe verhinder? Dat jy nie jou drome waar gemaak het nie. Ons droom en ons visie by Tabernadui vir 2024 is dat ons vennote hulle Godgegewe drome sal herontdek en dat hulle dit sal najaag en dat hierdie drome vir jou sal waar word. Miskien as jy na my kyk op een van die platforms, wonder ek of jy nie 'n stukkie papier wil nader sleep en miskien net iewers bietjie jou drome wil neerskryf nie. Wat droom jy oor jou geestelike lewe? En wat gaan jy doen om by daai droom uit te kom? Hoe dink jy wil God hê moet jy wees en wat moet jy doen en waar moet jy betrokke raak? Wat moet in jou sielsmens gebeur? Wat is jou drome oor die verhoudings waarin jy staan? Of het met jou gade is en of het met jou kinders of jou ouers of kollegas is? Wat gaan jy intellektueel doen? Dis mos in ons sielsmens. Wat gaan jy nuut leer hierdie jaar? Watse kursus gaan jy doen? Wat gaan jy oplees oor? Wat is jou liggaamlike drome wat jy droom? Wat gaan jy doen om gesond te lewe? Hoe gaan jy dit verander? Wat is jou drome rondom die beroep wat jy beoefen? Miskien moet jy 'n paar drome neerskryf. Miskien moet jy net weer gaan bid voordat jy dit doen. En vir die Heilige Gees vra, Here, maak weer die drome lewendig in my. Wat is jou droom? Kom ons bid saam. Vader, baie dankie dat U die een is wat drome in die kinders se harte. Dankie dat U drome oor ons lewens droom. En ons bid, Here Jesus, dat U vir ons sal help in 2024 om ons drome na te jaag en dat ons drome in hierdie jaar sal begin vorm kry en vir baie wat drome al vir jare het dat hulle selfs in hierdie jaar sal sien hoe drome waar word. Ons bid dit in Jesus se kosbare naam. Amen.